En welkom terug by nog 'n reeks by Survivor. En ons skuif vandag na die derde eiland toe. En op die derde eiland gaan ons moet leer hoe om te fight. Nou, dit klink dalk 'n bietjie vreemd om dit by die kerk te moet kom leer. Maar elke dag is ons in konfliksituasies. Elke dag is ons in 'n situasie waar ons onsself moet beskerm. En ons het 'n wonderlike prehistoriese deel van ons brein wat vir ons help om te kies veg, vlug of vries, nê. Nee. En ek wil enetjie bysit vir hierdie reeks en sy naam is Pause. Ons almal ken hom baie baie goed, want ons sit gereeld daai knoppie aan as ons YouTube kyk of 'n fliek, nê. Nee. Maar die lewe het nie noodwendig altyd daai pause knoppie nie, nê. Nee? Ons kan nie 'n horlosie se pause knoppie druk nie, maar binne in ons, voor ons 'n groot besluit neem en voor ons kies om iets spesifieks te gaan doen en hoe ons gaan optree, kan ons 'n pause knoppie druk. Wanneer ons in hierdie reeks op hierdie eiland nommer 3 gaan kies watter strategie ons gaan gebruik wanneer ons in 'n konfliksituasie kom, gaan daar twee goed wees waarin ons elke keer die situasie moet meet. Nommer 1 is, wil ons hierdie verhouding nog laat aangaan? Is hierdie verhouding vir ons belangrik? Is dit vir ons belangrik om na hierdie situasie wat ons moet hanteer, nog steeds te kan vriende wees? Die tweede ding wat vir ons belangrik gaan wees wanneer ons kies watter strategie om te gebruik, hoe ons gaan veg, vlug, vries, wanneer ons die pause-knoppie gedruk het, is ons moet gaan dink, is dit waaroor ek veg regtig so belangrik? Is dit die moeite werd om in 'n geveg te gaan?